hierso is al my Oktoberprojekte wat ek klaar gemaak het. Ons begin sommer met hierdie enetjie, want hy het vir my die meeste probleme gegee. Ons kyk gou hierso. Dit is my Flower Butterfly, wat ek by FG Normal gekoop het na in Augustus 2021. Ja. Dit is my, een van my eerste oorsee pakkies gewees. Nou, julle sal sien, my goed is nie in die laers nie, want my swart karton is op. Oeps, so dan jy moet eers weer swart karton kry. Maar is ok, hulle is klaar. So, ek sal die in die flip file en logboek ding later dan nou doen. Ok, so, hierdie was nummer 166 in my stash. Ne? En ek love die print. Ek dink dit het baie mooi uitgekom. Kom ons kyk as julle net so bietjie opperskuif. Julle is baie naby. Kyk. En ek skuif my ding so bietjie daar sy. Kan julle die hele ding sien? Ok. Ek love hoe dit uitgekom het. Net dit lyk verskriklik mooi. Maar die goed pop. Het is vierkante, ne, en die swart pop. Die res sit, ne, maar die swart, jy raak net aan die canvas, dan pop. Soos dat ek hier so sit, sien ek, dit lyk soos, ek weet nie wat nie, ooral staan die hobbels, soos wat die dots op. Hierdie ding het ek nou al gerol, en onder swaar goed gesit, en man, sodra ek hom optel, dan, woeps, daar val 'n klomp. So, ja, die swart is te groot, ek weet nie, want daar is nie goeikies aan nie, verstaan, die dot lyk baie mooi, hy het nie, hoop wie daai tabbies langs die kant, niks soke goed he, dit pas net die in nie. So hierdie ene gaan ek nou dadelijk sommer in die flipvel sakkie inset, sonder sy karton, ek sal later die karton doen, dat hy net wegkom. Het ek op hom te moet swart inset, nou verstaan ek, hoekom, ek so baie swart gekry het, want hierdie is wat ek nog oor het, sien julle, hierdie drie houertjies, hierdie tweekies is vol, hierdie eniekie is, wat, seker halfpad, nog swart oor, verstaan. So ja, die rest van die kleren, ek het eilink baie oor. Kijk, soek soveel wees, soveel, ek wil of julle nou so gaan sien, ek dink jy so nie. Maar ek het, ja, van alles het ek baie oor, vir al die swart. Ok, nou, moes kyk gegaan my trash, ek het ons natuurlijk nie my trash pootjie gebring nie. Want hoekom sal ek nou dit wil doen? Sien, hier so sit sommer ene langs in die kant vast. Wat iewers afgepop het op een stadium. Ok, so. Daarie is my trash, wat seker nie so baie is nie, ne? Maar, jy sal sien, die meeste is die swart. Maar dit is soos stikke plastic, verstaan, en ja, so, dit is seker nie so baie trash nie, maar dis is wat ek vir julle sê, die dots is nie slegte kwaliteit nie, dit is asof hulle, ek kan ook nie sê die swart is te groot nie, want hulle lyk min of meer die selfde groot, of hulle lyk die selfde groot as die ander, ek weet nie, hier is een fout, hy moet nou net gebare word en klaarkom, ok, en ek gaan my trashpootjie kry, jylle hou gegaan. Okie dokie. Is my trashpootjie. Daar is hy. Next. Ok. Hierdie ene. Nou asjeblief net, jy wist jy nog aan. Kom ons sit hulle hier langs aan neer. Ok. Dan, my volgende enekie wat ek klaar gemaakt het, ons sit net hierdie
houertjies wat my klaar is op een kant, is my kykie. Ons maak so en so, nou dat jy op een focus. Is my kykie. Nou, ek dink hy het super cute uitgekom. Dit is net 30 by 30. Kom ons kyk waar is sy dots. Hierso. Nou, dit is een wat ek by Fan Sales bestel het. In maart 2022. Hy is nummer 309 in my stash. En ronde dots, soos wat julle kan sien. Hy het 19 kleure in. En ek dink hy het baie mooi uitgekom. Ek dink is cute. Baie, baie cute. Ok. En ek het niks kommentaar geskryf op my kaartjie, behalwe dat ek het verskriklik geniet het om hier aan te werk nie. Die dots pas baie mooi teen mekaar. Ja, dis regtig. Dit is lekker dots ook gewees om aan te werk. Ja, en ek het baie oor van alles. Ons kyk. As ek kyk, soos kyk daai houertjies, né? Ek het twee van elk, van die E het ek 3 gehad. Ek het nog 'n volle oor en van die D het ek nog so 'n 3/4 potjie oor. Dit was die myn kleur van die print. En as ek kyk soos R, het ek 2 potjies gehad en ek het nog 'n halwe potjie oor. En verstaan, ek het nog ja, presies. Hier's genoeg van almal oor. Hierso's nie wat ek gedink het, gats ek gaan. Sien hierdie net ook baie oor. Ek gaan nie genoeg kleure of genoeg daad sê nie. Ja. So. En wow. My trash is ook nou nie regtig iets om oor huisie te skryf nie. Dis meestal blobs. Sien julle? Daar is een dot wat nie lekker was nie. Die res is blobs. Ja, daar ene het 'n stukkie aan. Daar ene het 'n stukkie aan en die res is net. So. Dit was regtig 'n lekker een om aan te werk. OK. Daar's daai. Daai houertjie. Maar ek dink ons kykie het super cute uitgekom. Ek hou daarvan. OK. Next is my sneeuwman. Kyk hoe mooi lyk dit. OK, julle sal moet nog opper. Ons kyk. Bietjie opper. Die kant toe. Hy sê. Hy lyk so super mooi. Ek het geniet om hier aan te werk. Regtig. Dit was vir my heerlik om hier aan te werk. Ek wil net kyk waar is my sneeuwman se dots, as hy hier in. Ja. Hierdie special shapes wat hier in is en die oh my genade, maar julle is skeef, ok? Dankie. Ok. Is net, dis regtig, wow, hierdie blauw, nee, hierdie blauw, is gorgeous. Ek was nou nie son dat ek vir julle kan wys nie, want het is so halfpad bewolkerig, en die wind waai, maar is warm, ek weet nie wat hier aangaan nie. Maar ja, dit is, hierdie een het moos ook die cubes ingaat. Daar so in sy hoed. Sien julle? Daar die ligte blauw is die cubes. Maar hy het regtig. Kijk hierdie goedjies op sy wange, sy rooi wangetjies, lyk soos blommetjies. En sy serp is so mooi kleurvol. Dit is regtig. As die son nie opskyn, dit is mooi. Ek wonder of ek my, as ek my lig aansit, my hierdie liggie, kom ons kyk of ek op 'n manier vir julle gaan sparkle kry. Waar is jou switch? Ja, so 'n soort van
en julle spakel sien. Maar dit is regtig gorgeous. Ek het dit gelief om hier aan te werk. Dit is baie dat hierdie hoor. Dit is een paar ure se dat, want hy is vol dots. Soos in, ja, hier is jy sommer net vir, kom ons maak gou vinnig klaar nie. Is mooi, ne? Ok. Sit af die lig. Ok. So, hierdie sneeuwman het ek ook by Fansels gekoop. Ook in maart 2022. Ja. Hy was nummer 317 in my stash. En, ja, al wat ek hier geskryf het is, ek love it. Ek het so lekker hier aan gewerk. Dit was regtig. Hy is so super cute. As ek het nie klaar gehad het, so ek het weer gekoop het. Ok. Hierdie is my trash. Ne? En dis allemaal met stikkies aan. Soos hierdie blauwe het hier so, so stikkie van die folie wat, dit allemaal stikkies folie. Maar wie hierdie ene wil ek hier uithaal, hy moet daar by die ander kom, gaan nou vir julle sê hoekom, ok, ne, die rest is allemaal met stikkies aan, so glad nie baie trash nie, my trash pootjie raak glad nie vol van hierdie goed nie, ok, nou hierdie ene wat ek nou daar uitgehaal het, ne, het ek een hele paar van, hulle markeer niks nie, maar hulle was tussen hierdie, die gewone kleer, ne, was hierdie tussenin, maar ek gebruik hulle nergens nie, ek het nie sikkes nie. Verstaan, nergens hier so moet hierdie grootte inkom nie, maar ek het die hele paar van hulle gekry. So die besluit ek, as sit ek hulle net een kant in die houwerkie, en as ek my extra's bere, dan bere ek maar net hierdie, by hulle maaikies, as ek al van dit het. En ek het baie oor, baie van als, soos in baie. Hulle het vir een mens baie extra's gegee. Kyk, soos hierdie, ne, het ek die hele rykie vol gehad. Ek het nog een vol pot en een bykie oor. So, ja, nergens was hier so een tekort gewees nie. Glad nie. So dit was my mooi, nie. Jy kan nie hier leen nie. Gaan leen by jou maaikies, dankie. Ok, so dit is my mooi sneeuwman. Gaan kry maar vir julle vir om sneeuwman. Hy is, ek love it, regtig. Ek kry sommer nog ene. Ok, dan, die volgende eniekie, was my Flying Dove. Okay, en hy, ons kyk, waar is my Flying Dove? Waar is my Flying Dove, sy dingiekie? Sy wild butterfly, die skaal, nog een skaal, is dit nou hier so in my houwe, dit is nie gegaan hier so, kyk jylle, ok, ek dink ek sien het hy gegaan, hey, ek het hom, ok, ons kyk, my flying dove, hy, het ek ook by Fans Sales gekoop, in oktober laas jaar, ja, ok, hier so by hom, ne? Ok, kom ons kyk eers. Dis pretty, ne? Dis mooi. Ek hou daarvan. Ek dink, dit lyk baie mooi. En, as mens dit so kyk, gaan die mens nie sê dat ek het een klomp anderste dots hier in nie. Ne? Ok. Sy dots, ne? Wat is hierdie, die boonste gedeelte, ok, nou, nommer 0, 4,
20, een wat onderste boe is. Hy is leeg, ne? Ek het te min van hom gehad. Ok, pers van 6 gebruik. Ok, dit was hierdie pers. Hierdie genade, julle kan nie sien nie, waar is hy lig? Sit aan hy lig. Het is so donker, julle kan nie sien nie. Nou, hoe gaan ek het vir julle wees? Seker maar die agtergrond donker is. Weet jy maar, hier so nou is ek 'n groot pers. En hulle was te min. So, wat ek toe gebruik het, is ek het die wat ek in my stash gehad het, het ek gebruik. Maar ek het nie genoeg gehad nie, want hierdie wit wat hier om is, is eintlik veronderstel om die pers te wees. So dit ook besluit, ok, dan gaan ek nou maar, ek het van hierdie in my stash, ek gaan dit nou maar 'n wit sirkel maak, en hierso, hierso, ongenadig, hierso moes ook gewees het, maar ek het nie nog gehad nie, so ek het so a pers ene met a, soos a IB laagie, het ek hierso by plekke gesit, waar ek nou kon. Ok, die groot wit in die sirkel, dat ek gebruik, en daar so, daar moes ook die wit gewees het, he. Daar is een anderste as hierdie, ek was baie dankbaar vir my stash. En 0439 in buite sirkel gebruik. O, ok, ja. Hierdie donkerblauw eniekie, nou het ek baie van oor gehad, daar het ek het klaar neergesit waar ek moes. So, die pers moes hierso in hierdie buitenste sirkelkies ook gekom het. So, toe het ek sommer hierdie gebruik in die buitenste sirkelkies. So, hierdie 0420, hierdie pers, moes ek by baie plekke gebruik. En ek het net genoeg gehad om 1-2 sirkelkies hierso te doen, en hierso een bykie van een halve sirkelkie, en daar een halve sirkelkie, en hierso so paar. Maar ek moes nog die hele stuk doen, die hier binneste, die hierso soke random dots moes dit gewees het, hierdie donkerblauw moes dit gewees het, en die donkerblauw, en die donkerblauw. So ja, hy was baie te min. Die rest het ek meer as genoeg van oor. Sien. So, ja, die rest van die dots het ek oor, dis net die ene wat ek te min van gehad het. Ok, kom ons kyk my trash. Dan kan ek maar die licht afsit om een van die rede. Ek dink dis omdat sy achtergrond swart is, dat jy nie lekker die goed kan sien nie. Ok. Nou hierdie is sy trash. Jy sal sien, daar is geen van die groot pers dots hierin nie. Hierdie is meestal wat die silver aan die bokant van die dot is. Jy sal sien, hier is hele paar wat silver lyk. Dis omdat die silver aan die bokant bo oor die kristal gekom het. En dis maar meestal as hierdie paar van die kristals wat nie een silver onderkant het nie. En dis dit. Glad nie so baie nie. Dis maar nou net, die een kleur was hopeloos te min. Maar gelukkig het ek een stash. Moes kyk op ons op kan dit blink. So, jylle kan maar jylle extra's bere. Mens kry dit toch op een manier. Op een stadium nodig. Mooi nie, ek hou daarvan. Ok. Dis dooi ene. Dan het ons my butterfly. Nou my butterfly is, ons maak dit hier so. Ons gaan hom nog weer gebruik en ons gaan hom nog weer gebruik. Was my butterfly? Butterfly keychain. Hier so.
Ok. My butterfly kom van RM Diamond Dots af. Nee? En dit is een glow in the dark jene. Hierdie wit hier al om my is glow in the darks. So, ek gaan kyk of ek vir julle een fotokie kan inset van hoe hy lyk as hy glow in the dark. Ek het hierdie in januari, hierdie jaar, gekoop. By hierdie ene was nommer 10, te min. Nommer 9 was net genoeg, ek het alles opgebruik. Nommer 10 was hier te min. Ek het by nommer 10, ga nou vir julle wys wat sien is nommer 10, het ek 7 dots tekort gehad, maar kon het uit my stash uitkry. En dit is hierdie rooi, my genade, hierdie rooi, hey man, hoe kom hulle te wys hier? Daar, die rooi balletjie dots, dis hulle. Hulle was 7 te min, maar dis ok. Maar dit is so mooi, julle hier is die mooiste dots op, kom ek kyk as ek soveel hulle wys. Dit lyk so mooi. Hier is regtig die mooiste dots op. Ek het baie geniet om aan die ene te werk. Sien julle, hier is een klomp. Klomp verskillendes. Is baie mooi. So, ek gaan kyk of ek iewers vir julle een fotokie kan, of ek hom kan neem en vir julle hier insit. Dat julle kan sien hoe lyk hy as hy glow in the dark. Want die hele butterfly'se buitenlijne is met die glow in the dark. Maar dit is baie mooi. Ek love it. Ok, en hy het nie verskrikkelijk baie trash gehad nie. Die meeste van die trash is met die glow in the dark goeikies en daar is ook net met stikkies aan en hierdie twee sit aan mekaar vast en wil jy losie. En dan hierdie random eniekie, ek dink dit is een van die wat ek nie verstaan, ek het nie so een dot om te gebruik hierin. Hy was net rende tussen een klomp kleren. Ok, so daar is hy klaar. Ok, baie mooi, baie mooi. Ok, dan my volgende enetjie is my skal. En my skal het ek by Fansels gekry in maart hierdie jaar. Hy was nommer 301 in my stash. Ok, het ek gesê, die butterfly was nommer 285 in my stash. Genade julle, het is my bierman wat sy kar besluit, hy gaan nou sy kar hef. Ok, julle maar verskoon. Ja, hierdie skal, ne? My genade, wat gaan hy nou aan? Ok. Die skal het ek geen kommentaar behalwe ek het geloof nie en hierdie kleinkies het my laat werk. Hy het 2 kleren in hierdie in hierdie bitter klein jy weet hy teerdrop vormpie, maar hy kleinkies hy het baie van dit. Hier is oorals, hier om die oe in die blomme, oorals. Maar, kyk net hoe baie dote mens hier. Dit lyk, dit is so mooi, ek love het, dit is so mooi kleervol, en, ja, met sikke mooi dots hier in. Dit lyk regtig mooi, ek het baie daarvan gehou om hier aan te werk. Ek het geen probleme met enige dots gehad nie, my trash bestaan uit dit. Daar is my trash. 4 stikkies. En dit is ook net met die silver stikke wat ja, hierdie is een halve dot. Hy is nie een hele dot nie. En ja, hierdie enetjie het nie silver achter aan nie. Hierdie enetjie se goud achterlaag jou wat ook al kom baie ver uit. So. Dit is die totaal van my trash en ek het baie van alles oor. Sien? En hierdie. Hy het nie baie kleren in nie,
Maar, dit wat die in is, laat hom baie mooi lyk. Ek hou daarvan. Oké. Okay. Dis daai. Oké. Okay. Daai is al my canvas goedjies wat ek klaar gemaak het. Oké, okay. Met hierdie houertjie. Ons gaan ook heeltemal klaar. Nou het ons my off the canvas goedjies. En hierdie is my A-sleutelhouertjie. Kyk net hoe mooi lyk dit. Dit lyk so mooi. Dit het sulke mooi dots op. Ek het gedink ek gaan hom hou, ek gaan hom seël. En dan gaan ek hom in een van Anke se Kersfeespakkies hang. Want dit is baie mooi. Dit is die mooiste dots op. Dit is regtig mooi. Ok. So, dit is hy. Kom nou. Ok. Nee. Nee. Ja. Ka. Hierdie ene is ook een fijn sels ene, ook in maart die jaar gekry. Is nummer 300 in my stash. En al wat ek geskryf het, is ek hou daarvan. Ok. Kom ons kyk sy kleure, of sy extras. Ok. Meer is genoeg van allemaal. Ek het niks te kort gehad nie. Van hulle het ek net soos ene oor, maar dis fine. Ek bedoel, ek het net twee nodig gehad en ek het drie gekry. En ek het niks trash vir hom nie. Soos een niks. Niks, niks. So, ek hou hiervan. Dis mooi. Ok. Ons het dit net so. Ok. Dan, die volgende ene is my skal maskerhouer. Wat jylle moest saam met my gedoen het, nou, Anke het gesê, sy sal dit gebruik vir haar color paper, haar release paper, wat jy boor jou, en hy dink sê, sy het nogals getoets, sy sê dit pas hier in, so, ek gaan hom ook net seal, boor, en dan kan sy dit gebruik, ok, dit is moest ook ene wat ek by Fansels gekry het, in maart die jaar, is nummer 313 in my stash, en al wat ek hier geskryf het is, ek het lekker aan gewerk. En jylle weet ek het lekker aan gewerk, want jylle het saam met my gewerk. En ek het van alles oor. Ok, en my trash, weet ons is die baie, is die trash nie? Ek het om jylle van die rede gedink, jy was trash. Jy was die trash nie. Ok, sien, so my trash boekie suffer. Daar gaan niks in nie. Ok, maar dit is super cute, ek hou van die kleren, ek hou van die, dit is net, ja, mooi, I like it. Ok, so daar is hy klaar. Ok, volgende is my butterfly sleutelhouertjies, ok, en hulle is in hierdie ouer, ok. Alle vele uit. Dit is vir my, hierdie is nogals interessant is gewees. Ja. Anneste. Oh man, nie vast het hier. Daar sy, is daar 5. Ok. Sien julle? Dit is nogals, ok, ek dink nou kan ons een bykie afwer. Ons het nie nou groot canvas goeikies nie. Sien, dit is amper, wil ek sê, donker butterflies, maar kyk net hoe mooi is dit. Hier is die mooiste dots op. Dit is so mooi, dit is regtig, en hulle is double-sided. Maar kyk, of jylle so'n bykie kan laat spakel. Anke sê, hierdie ene laat dink aan die American flag. Sien jylle? En hierdie ene laat dink my aan een mot, nie een butterfly nie. En hierdie ene laat dink ook vir ons aan die
aan die American flag, vooral om met hierdie lyk so sterretjies. So, hierdie ene het die interessantste, hy lyk so, ek weet nie hoe om dit te beskryf nie, okay, so, maar hulle is vir my weird butterflies, maar dit is nie lelik nie, hulle is net, ja, okay. Nou hierdie het ek by MTT Diamond Painting gekoop, in juli laas jaar, is nummer 133 in my stash, ne? Nou hierso het ek, ons begin by nummer 1, my nummer 1 is op, en nou kan ek nie onthou wat nummer 1 was, he. Maar kon nie altyd van die butterfly, kon ek nie klaar maak met nummer 1 nie. Nummer 4 was ook te min, nummer 4. Nummer 1, denk ek, ne, was die wit AB. Ja, dit is nummer 1. So ek het gelukkig gehad in my stash, so ek kon het klaarmaak, ok. Nummer 4 was hierdie goud. Nee, die goud. Mens het baie van die, al hierdie butterflies het van die goud in. Nee, en dit is, hou dus voor en achter. En ek kon 2 van die butterflies, kon ek nie doen nie. Dit was hierdie ene. Nee, ek nie, ek kon niks goud op hom sit nie. En hierdie ene, ja, dit was hierdie tweekies, wat daar was net nie vir hulle goud gewees nie, maar gelukkig het ek in my stash gehad. Dis ook om julle sal sien, hierdie 3 se goud, ne, is lig, ek weet nie of julle het sal kan sien nie, maar sien, is 'n ligte goud in vergelyking met hierdie ene se goud, hy is donkerder, en hierdie ene, want dit kom uit my stash uit, ok. En dan nummer 5 was te min, ek kon 'n gedeelte van hierdie butterfly nie doen nie, ok. Nou watter was dit? O, oh, dit was hierdie blauw, hierdie baie donker blauw, met die AB laagie oor, ek het nie genoeg gehad van hulle nie, so ek het uit my stash uitgevat. En so kom hulle so tussen in, sy jy sien, lyk het 'n bietjie anderste. Ek hoop julle kan dit sien, baie donker, ja. Maar ek love hierdie dots. Kom maar kyk, hierso, ek het nogals baie van hulle oor. Kyk, as ek die poekie oopmaak, vir julle het sal kan sien. Ek love hierdie dots. Dit is so mooi. Moes kyk as ek het so uitgooi. Hulle is, ek weet nie, hulle is net anderste. Hoe gaan ek het vir hulle wys? Hulle het sulke patroontjies op. Met soos 'n AB laagie. Sien jy? Dit is so mooi, ek love hierdies. Ek het baie van hulle oor. En dis hulle wat hierdie groot butterfly vir my so mooi maak. Selfs al is hy donker, is fyn. Hy lyk nog steeds mooi. Maar ja, hierdie was nou anderste butterflies. Dis nie die normale vrolike kleure butterflies nie, maar dis ok. Ek hou nog steeds daarvan. Ok, en hierdie is my trash. Die goud, ne, het verskriklik aan mekaar vastgesit. Ek het baie gesukkel om hulle los te kry. Hierdie is wat hierin is, kon ek net eenvoudig nie loskry, uit mekaar uit nie. En dan het ek een random vierkantige ene hierso, en dan van die kristals wat nie die silver achtergrond het nie, en dan hierdie grootes wat ek so van hou, het, soos hierdie het, hy het baie extra plastic langs aan die kant. So, daar is hy, hulle kom in die poekie, so dis hy. Ek hou van hulle. Hulle is net anderste. Hierdie ene, ek love hierdie. Hierdie groot dot. Dit is so mooi. Ok.
So, ons het hulle weer in hulle sakkie. Okay. Ons is hulle klaar. Okay, dan kom ons vat sommer die ene wat by hom kom. Is die nota boek, is die ene. Okay. Is my blou nota boek. Kyk hoe mooi lyk dit. Is mooi, né? Ek dink ek het een gedeelte saam met julle gewerk aan hom, dink ek, né? Ja, ek kan nie onthou nie. Maar dis 'n pou. Sy kop is hierso. So dit voel vir my, dit moet eintlik so omwees. Maar dit is vir my baie mooi. Hier is ook baie mooi dots in. Kyk as ek een bykie nader kom. Sien jylle? Mooi, ne? Hier is ook baie. Jy dot lekker baie in hom. Maar dit is baie, baie mooi. Nou hierdie nota boek kom van R.M. Diamond Dots af. Hy is nummer 129 in my stash. En ek het dit laas jaar juli gekry. En dis dit. Ek het nie enige kommentaar gehad, behalwe dat ek lekker hier aan gewerk het nie. My trash bestaan uit 2 dots. En dit is een silver met, of een kleer ene sonder silver. En hierdie ene is gekrap, sy silver in die achterkant. So hy lyk mooi nie. So dis dit. En ek het baie van allemaal oor. Baie van die blauw. Baie van daai. En daai. Ja, ek het baie. Kijk, baie het ek van hierdie ene oor. Ja, baie van allemaal. Ek hou baie hiervan. Julle weet mos, my nota boeke seal ek nie, maar ek het mos die plastic covers wat die mens koop vir soos die skoolboeke, nou kan die A5 covers wat ek hier oor sit. Hy is mos so'n bietjie van een dikker plastic. Kijk, so dit is die ene. Dan, volgende, kom ons kyk, is hierdie ene, dan kan ons van hierdie ouwerkie so kon sla raak. Dit is my brilhouwerkie. Kijk net hoe mooi is dit. Nee, ek het aan die brilhouwerkie met julle gewerk. Ek kan nie onthou waar ek als gewerk het saam met julle nie. Maar dit is, hoe so dit is een baie lekker bril. Dit is stevig. En sy magneet werk lekker. As ek iemand was wat mis leesbrille of iets gedraad, sou ek hierdie gebruik het. Dit sou dan op my tafel in my kantoor gestaan het vir my brille. Maar my brille is net vir versien, so. En ek wil definitief dit in my handsak sit nie. Dit sal nou nie werk, selfs al seel ek het. Maar dit is mooi, nie? Kyk daar. Baie mooi dots op. Very nice. Ok. Hier het ek by Ousa Crafty gekoop met hulle wat sy seil was het wat sy gehad het. Maar sy het een seil gehad, December laas jaar. Het was vir 'n paar maande gewees, was dit. Maar toe het ek hierdie gekoop, December laas jaar. Hierdie was nummer 253 in my stash. En al wat ek hier achter geskryf het, is ek love it. Ok, ek love it. En ek het baie van allemaal oor. Hy het net 7 verskillende dots in. Maar van die 7 het ek baie oor. Ek kyk ook so veel ek kan wees. Sien? En nummer 7. En my trash. Is daar. En dit is met stikkies silver extra en die wat nie silver achter het nie. En soos hierdie sê die silver aan die bokant in plaas van die achterkant. Dis dit. Okie dokie.
baie mooi. Ek hou baie van. Ek gaan iets skryf wat ek hiermee kan doen. Ek weet net nog nie wat nie. OK. Dan is ons klaar met hierdie houertjie. Julle iewers gaan ons 'n epic wegpak hê van al hierdie extras. OK, dan om hierdie houer weg te kry, moet ons hierdie boek. Hierdie was my ander boek. O, oh, julle, hierdie boek lyk so mooi. Kyk net daar. Kyk hierdie mooi dots. Hierdies. Ek love hierdies. Hulle laat my dink aan pouvere, maar hulle het 'n patroon op. Jy voel dit. Dis baie mooi. Dis regtig 'n baie mooi boek. Om vir iemand te gee, ek dink so. Al wat jy doen, soos ek sê, is jy trek daai boekcovers oor. Hy is mos klaar gevou en al. Jy trek hom ons net oor en plak hom in die binnenkant. En hy is 'n lekker dikker plastiek, so die plastiek raak nie lelik, is nie dun nie, verstaan? Maar dis bitter mooi. Ek sal hom definitief nie net seal en dan gebruik nie. Ek hou van die plastiek oor. Maar dis baie mooi. OK, nou hierdie is ook 'n RM Diamond Dots. Ook in Julie laas jaar, het was sommer 148 in my stash gewees. En al wat ek geskryf het, is hoe baie ek daarvan hou. OK. En weer eens het ek baie van almal oor. Hierdie ene het ek nog altyd baie van oor. Hierdie ene, hy is omtrent 'n alwe boekie oor. En hierdie ene het ek ook baie van oor. En dan hierdie. En my trash is daar. O, is ek 'n mooi trash. Denk julle nie so nie. En dis ook maar probleme met die salver. Daar is hy. OK. So is klaar met hierdie houer. Dit is nog net twee kies om te gaan. Dit is omtrent gewikkel die maand. Hoef julle sê, ek love it. Ek gaan dit dit iwers volgende jaar weer so 'n maand hou. OK, dan, laaste is my pinneblikkie. Love my pinneblikkie. Dit lyk so mooi. Ek love die kleure, ek love die dots. Dis net. En dis mis van hierdie penneblikkies wat. Dis is my groene. Het julle sien wat ek gebruik? Kom, maak op, daar. Sien? Hy het 'n bokant en dit. Dit is so mooi. Ek hou so daarvan. Ek sal hom net seël. As ek hom gebruik, gaan ek hom net seël. OK. Hierdie het ek by ook by Ouse Crafty gekoop Desember met haar groot seil wat sy aangehad het. Dit is nommer 147 in my stash. En al wat ek geskryf het is hoe baie ek daarvan hou. OK. Ek het genoeg van alles oor. Jy het nie baie gekry om mee te begin nie, want dit is nie 'n verstaan, dit is nie 'n groot ding wat jy gedaat het nie. Sien. So ja, hierdie een het ek baie van oor. En ek wil nou net kyk, en hierdie blou dots het ek baie van oor. En ja, die res het ek almal. Ek het genoeg van dit oor, verstaan? En ek het nie trash nie. Niks trash van hom gehad nie. Very pretty. Okay. Hy kan weer teruggaan. Sy houertjie. Okay. En dan laaste ene is die liggie. Nou het ek die batterye ingesit of julle te wys hoe dit lykie. Is my whale liggie. Dit is so super cute. Dit is net so super cute. Ek sal kyk of ek iewers 'n foto kan neem as dit donker is, by die liggies anders en vir julle wys.
Maar dit is, hy het ook baie dots. Hy is ook so vol dot amper en dan het jy jou liggies. En dan hier achter sit jy jou batterijen in. Dit is so cute. Nou dit het ek gekoop by Diamond Dot Painting. Ne? In November laas jaar en ek het hulle toe ook een special aangehaad. Ek het hierdie gekoop saam met die Volkswagen Bug, die groot ene. En al wat ek geskryf het is, hoe baie ek daarvan gehou het. Weer eens het ek baie van al die kleren oor. En die was my trash gewees. En dit is maar net silver wat die mooie sê, of die achterkant was soos een bakkie. So dis dit, ai, so my poekie. My ou trash poekie het die baie gegroei nou nie. Ons gee hom so lekker skit, dat hy so tussenin kan gaan. En het die vreselik gegroei nie, maar dis ok, elke bykie help. Ok, ja, soos wat ek sê, ek het baie van, of nie, baie nie, maar ek het in die begin, stand, was nie baie om hier te begin wat jy gekry het nie. Maak het genoeg van alles oor, so dat ek nie op een stadium gedink het, o gats, ek gaan het nie maak, jy verstaan. Hier so is, ja. So, dit is alles wat ek die maand klaar gemaakt het. Hoe sit hom daar so? Kom, wees net gaan geveel in my jewel dots wat ek moet wegpak. Sien jy? Hier so is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 goed klaargemaak, wat ons als moet wegpak. Ek dink dis oulik. Kyk net daar al ons bling, wat ons klaargemaak het. Met ons boeke rondleg. So, ja, baie dankie dat julle saam met my gekyk het, na al my goeders wat ek klaargemaak het. Ja, ek het van alles gehou. Hier en daar is een bykie van een glitch, maar nou verstaan julle, hoekom jy jou extras moet hou. So dat jy kan klaarmaak, as jy te min kry. Ok, so. Baie dankie julle, dat julle na my video gekyk het. Ja, julle moet lekker daad en lekker kraft. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye!